Daar is mense wat glo in griepinspuitings en daar's mense wat glad nie daarin glo nie. Dit is 'n baie kontroversiële onderwerp in medisyne tans en ek weet daar gaan mense heeltemal met my verskil. Ek is ten gunste daarvan. Eintlik wat dokters tot 'n groot mate doen en wat is 'n risk-benefit sommetjie, die vaksin versus die nadeel van die siekte. En jy verstaan om jou kind in te ent teen 'n masels of teen 'n meningitis, polio. Dit is 'n siekte wat 'n kind vandag kan kry en môre kan hy kan doodgaan. Daar die kinders raak regtig siek daarvan. Wanneer dit kom by inentings teen goed soos griep en so, ons sit regtig met hoë risiko pasiënte wat baie siek raak van hierdie goeters. Onthou ou mense, soos jy ouer word, gaan jou immuniteit af en virusse moet jou deur jou natuurlike immuunrespons geveg word. Daar's nie 'n pilletjie wat ons kan gee nie. Ek sal nie sê dis 'n verpligte inenting nie. Dis nie iets wat ek voel alle mense moet kry nie. Ek dink dit bly jou keuse wat jy daarmee wil doen, maar ek dink as jy 'n hoë risikogroep is, as jy iemand is met 'n longsiekte is of jy is iemand met 'n immuungebrek of iemand wat baie blootstelling kan kry, dink ek regtig is iets goeds om te oorweeg.